Ons is hier in Ashoka, een authentieke Japanese winkel in die middel van Nantes. Hierdie winkel behoort aan een Franse echtpaar en het mag dalk vreemd klink, maar die Franse liefde voor Japanese kunst en cultuur en voorwerpen is al baie lank aan die gang. In 1853, toe Japan weer opgesteld is voor handel met die westerse wereld, is Parijs oorval met Japanese voorwerpen en kunst. En die kunstenaars en die Franse ontwerpers en schrijvers was hysterisch en die publiek was gaande. En op dat stadium was Frankrijk die middelpunt van westerse kunst, vooral Parijs. En schilders zoals Manet en Monet is baie beïnvloed door Japan. En so het Japonisme begin, wat nog overal zichtbaar is. Ik sta hier met origami papier, maar niet die commerciële soort wat boekwinkels verkoop nie. Hierdie is die rechte echtes, want ik het plannen. Ik wil hierdie winter alles beleef wat geseëvier het in die dag voordat mensen met ondervloerse verhitting gesit en staar het na elektronische skerms. Mensen het stokperkies gehad. Mensen het om die tafel gesit met hulle gesinne. Hulle het voor die kachel gesit. Hulle het handewerk gedoen. Hulle het gekook gerechte met bestanddele uit die spens. En hulle het stories vertel. En dit is wat ons gaan doen. Ons gaan leer van tyd respekteer. Ons gaan leer origami doen. Ons gaan die huis versier met goed wat ons self gemaak het. En daarna gaan ons kook uit die spens. En dan gaan ons voor die kachel sit in 'n kimono. As ek die dag oopmaak. Want hierdie mense verpak dit so mooi. Dit is 'n ritueel. Erik, hierdie een is vir my die mooiste in die hele winkel. Dit is 'n formele vrouwe kimono. Dit is baie mooi. Kyk hierso, hulle sit die detail hier, want hierdie hele story word opgevat deur 'n beld. Dit is een mooi lap, maar dit krekel. Ik hou van een lap wat valt. Ik hou van dit. So ek gaan nou die ene koop. Okay.